Ken nie te ken nie, maar dis goeie achtergrondkennis om te hê. Ja, so gaan kyk op jou examenboekie wat se definisies jy moet ken. Ek gaan nou nie in diepte gaan hierson nie. Al kom ek dit hier gesit het, is as jy dalk vir een of ander rede 'n ou vraag sal deurgaan en hulle vra een van hierdie goeters, dan kan jy nou hierop gaan kyk. OK. Goed, wat vir my belangrik is wat jy moet ken is elektriese potensiaal, nee, elektromotoriese krag en termiese potensiaalverskil. OK. Goed. Nou, hoekom is dit vir my belangrik? Dit is vir my baie belangrik en ek het laas jaar daarmee begin dat jy weet wanneer jy 'n stroombaan het. Goed, so gaan net 'n eenvoudige serie stroombaan vir jou daar teken. En ek sê vir jou vir hierdie stroombaan het jy 10 volts. Moet jy weet dat 10 volts is die EMK, elektromotoriese krag of die maximum volts wat jy kan hê. Goed, so dit maximum volts is eintlik wanneer die skakelaar oop is. En jy lees die batterye se volts, dan gaan hy vir jou lees 10 volts. Nou sit jy die stroombaan aan. Maak hom toe. En nou ewe skielik gaan hy nie meer vir jou 10 volts lees nie. Nou lees hy vir jou 9,8 volts. En daai word genoem die termiese potensiaalverskil. Dit is die potensiaalverskil, die volts oor die terminale van die battery, die punte van die battery wanneer ladings in die stroom vloei. OK, goed. So ek gaan nou hier sê, so daai is wanneer die skakelaar oop is. Nou maak jy die skakelaar toe en nou kry jy 'n lesing van 9,8 volts. OK. Goed, hoekom verskil dit? Hoekom het jy nou afgegaan van 9 tot 10 volts? Want daar is verlore volts. Ons noem dit letterlik verlore volts. En daai verlore volts is die volts of die energie wat die selle of die battery gebruik. OK. En ons gaan later in die hoofstuk gaan ek weer hierdie verduidelik. OK, maar net sodat jy nou weet 10 volts is die maksimum volts wat die batterye kan lewer. Nou maak jy die lesing toe, nou lees dit 9,8 volts. Waar is die verlore volts? Waartoe het dit gegaan? Waartoe het daai 0,2 volts gegaan? Na die battery toe. OK, so tegnies het jy net 9,8 volts oor vir die res van jou stroombaan. OK, goed. So dit is 'n groot ding wat ons byvoeg hierdie jaar by stroombane. OK. Is dit overwhelming? Nee, julle jok heeltemal. As julle verstaan julle raai wat ek nou net verduidelik het, dan is ons klaar met hierdie hoofstuk. OK. Goed. Dit is nooit so nie. Ons gaan 'n paar somme doen, maar voordat ons die somme doen, gaan ons net gou vinnig deur 'n paar belangrike konsepte. Die eerste belangrike konsep wat ons laas jaar na gekyk het, is Ohm se wet. OK. So dis die definisie wat jy moet ken. Wat is Ohm se wet? Ohm se wet sê die potensiaalverskil, die volts oor 'n geleier is direk evenredig aan die stroom in die geleier by 'n konstante temperatuur. OK, so ons het laas jaar gesê die temperatuur van 'n stroombaan of 'n geleier kan verander met vier goeters: die dikte van die geleier, die waarvan die geleier gemaak is, die soort materiaal, die lengte van die geleier, dankie, en dan die temperatuur. En die een waarop Ohm se wet fokus is die temperatuur. So sê goed, ons wil hê die geleier moet konstant bly. Die temperatuur van die geleier, want dan bly die weerstand konstant. OK. En dan kan ons tegnies sê as die weerstand konstant bly, so ek gaan gou hierdie formule gaan herrangskik. So ek kan sê volts is stroom maal weerstand en van daar af kan ek sê dat volts is direk evenredig aan die stroom as konstant bly.
So dit is oom se wet. Dat hoe hoër die wals word, hoe hoër word die stroom as die weerstand konstant bly. OK. Lei dit 'n klokkie daar deur agter in jou kop. Mooi. Goed, so wat dit hier so vir jou sê is die weerstand gaan toeneem as die temperatuur toeneem. So ek het dit nou al gesê, hoe warmer hy word, hoe hoër word die weerstand. Dis hoekom jy wil hê jou rekenaar of jou laptop moet 'n bietjie afkoel voordat jy hom klaar of weer gebruik of wat ook al, né? Dis hoekom jy ook nie jou laptop eintlik op jou skoot moet sit of op 'n kussing moet sit nie, want dan moet kan asemhaal sy waaiertjie. OK, dis hoekom jy nie in die bed moet lê en TV kyk nie. Né? Gaan. Goed. Dan sê hulle vir jou, die potensiaal verskil oor 'n geleier is die rekenaar se stroom by konstante temperatuur. Dit is basically wat ek nou net vir jou daarbo gegee het in simbole. Goed. Nou wat hulle vir jou kan gee, heel moontlik gaan gee is 'n grafiek. Nou, ek het laas jaar dat julle net een grafiek gekry. Ek het nou nog 'n grafiek gaan bysit, net om vir jou te wys hulle kan die y en die x as met mekaar omruil. OK. Goed, so dit gaan nie altyd die een op die ander een wees nie. Hierdie is die een hoofstuk waar hulle die asse omruil, wat dit nie sin maak met die afhanklike en die onafhanklike nie. OK, so hierso moet jy nie kyk na die asse om te kyk wat is afhanklik en onafhanklik nie. Dis die een hoofstuk waar dit nie so uitwerk nie. OK, so as ons kyk na die boonste grafiek, dan sien jy op die y-as het ons die stroom en op die x-as het ons volts. OK, en ek het vir jou gesê as jy 'n grafiek sien, moet jy dadelik wat gaan doen of wat sê vir jouself? Wat sê die gradiënt vir my? OK, so as ons hier gaan kyk na die gradiënt, is die verandering in y oor die verandering in x. Wat het ek hier laas jaar gedoen? OK, en die y as hier is i en die x as is v. Goed. As jy kyk, ek gaan hom net gou daar los vir die oomblik. As jy kyk na die tweede grafiek, as ek hier gaan kyk na die gradiënt, verandering in y oor die verandering in x, die y as hier is volt en die x as is stroom. OK. So jy kan sien hierdie twee grafieke is letterlik net omgekeerdes van mekaar. OK. Nou die een wat hulle baie gee of vra is hierdie eerste grafiek. OK, dis een wat hulle die meeste van die tyd gee in 'n toets of eksamen, maar hulle kan die ander een ook gee. Dit is nie uitgesluit nie. OK. So ons gaan gou eers aan die linkerkant lees. Wat is 'n ohmiese geleier? Nou hierdie is al vir 'n informele definisie wat jy moet ken. 'n Ohmiese geleier is 'n geleier wat ohm se wet nakom. OK, wat beteken dit? Dit beteken die grafiek van potensiaalverskil wals teenoor stroom is 'n reguit lyn of 'n konstante. OK. Goed, nou ek wil net omdat dit die grafiek is wat hulle die meeste van die tyd vra, wil ek nou vir hulle albei net kyk na grafiek 1. OK. 'n Grafiese gevolgtrekking van 'n grafiek is wat jy sien. Watter soort lyn is hier? So grafies is wat jy sien. Dit is die soort lyn of die soort grafiek. Nou ons kan sien hierdie is 'n reguit lyn grafiek of ekskuus, wat noem julle dit? Lineêre grafiek? Reguit lyn grafiek? Lineêre grafiek. OK. Goed, en wat kan jy aflei van 'n lineêre grafiek of 'n reguit lyn grafiek? Is jy kan aflei dat, ekskuus, ek gaan eers in blou skryf, dat die y-as is direk eweredig aan die x-as. Onthou as jy lees van links na regs, sê kan sê die ding aan die linkerkant, die y-as i is direk eweredig aan die x-as v. OK. En hierdie kan jy net sê as dit by 'n konstante is. Kon. Dit is graad LCRL nominasies. Moet asseblief maandag 16 Augustus teen 2:00 by mevrou Marks ingaan dag B. The grade 11 RCL nominations should be handed in on Monday.
Miss Marks. Mrs. Marks. Alright. De Engelse kinders praat met van man. Alright. Goed, so stroom is die rekkie waar gaan wals. Hoekom? Want dit is een reguitlijn grafiek. Ok. Dan, een algebraïste vergelijking. Algebraïs of gevolgtrekking is een vergelijking, een sommiekie. Wat is een reguitlijnse sommiekie? I is gelijk aan mx plus c. Ok, vir hier die lijn gaan hy 80% van die tijd dier die oorsprong. So die ene wat ek hier het, gaan dier die oorsprong. As hy nie dier die oorsprong gaan nie, dan vat jy in een vraag, en ons gaan een voorbeeld of twee van hulle doen, dan vat jy die waarde op die eiers, op die snijpunt. Ok, goed, maar ons gaan nog daarby kom. Maar vir hierdie specifiek is die C is 0, want hy gaan dier die oorsprong. Die y-as is die stroom, ons wil die gradiënt bepaal, en die x-as is die volts, potential verskil. Ok, as jy dan nou die gradiënt gaan uitwerk, kry jy dit is i oor v. Nou jou binnenste moet vir jou sê, nou lyk jy lekker nie, dit moet wees v oor i. Okay, en dis waar jy gaan probeer uitvang in die eindexamen. Jy moet sien dat V oor I is gelijk aan R. Of basically kan jy vir jouself gaan neerschryf, dit is gelijk aan R oor 1. So as hulle vir jou die omgekeerde gee, dan is dit soos om te sê, daar is dieselfde as 1 oor R. Okay, dit is die uitvangplek. Hulle vraag vir jou, gaan bereken die weerstand van die geleier, en dan bereken die kinders die gradiënt, maar hulle besef nie die gradiënt is omgekeerd nie. Dan kan jy met hom net gaan switch. Goed, oeskies, daar vraag hulle die gradiënt van die grafiek. Sorry, sit so daai, moet alles eindelijk hier onder kom. Parallelstroomman. Nee. Goed, so hierso kan ons dan dus sê die gradiënt van die grafiek is 1 oor R. Ok, maar hy is net, of jy kan net dit sê, wanneer R constant is, beteken wanneer die temperatuur constant is. So jy kan dit nie altyd sê nie, jy kan dit net sê wanneer R constant is of wanneer die temperatuur constant is. Ok, so wat, as dit nie constant is nie, dan het jy een nie-oomiese geleier. Ok, dit is nie noodwendig een slechte ding in nie-oomiese geleier nie. Focus. Dan bly dit nie constant nie. Een goeie voorbeeld daarvan is een gloeilamp. Ok, want hy word warmer en warmer. Of jou ketel, of jou geyser, of jou stoof, of jou heater, of jou haardroer, of jou strijkner, of jou waterbal. Ok, goed, en dan lyk jou grafiek met een kurwe. So dan sit nie een reguit lyn nie. So dan verander die weerstand, want die gradiënt verander die hele tyd. Ok, is julle met my daar? Ons gaan een som of twee doen waar ons werk met grafiekies, en dan sal julle sien wat ons bietjie meer hier bedoel, maar al wat vir my belangrik is hier, is dat jy een grafiek moet kan lees. I is gelijk aan mx plus c. Ok, dan het ek vir jou net een graad 10 opsomming van weerstande in serie en weerstande in parallel, en hoe doen ons nou weer al die sommiekies? Ok, nou ek gaan nie dier alles gaan nie, ek gaan net vinnig weer praat van die toebroeikies, en hoe ons hier die goeders doen. Ok, so jy moet eindelijk my twee kleren highlighters hê. Die geel highlighter, die stroom is jou hoeveelheid mannetjies wat loop. Ok, so jy kan sien, jou stroom hier is oorals dieselfde. Ok, so in die serie stroom aan, is jou stroom oorals dieselfde. Ok, Rida, hy gaan van positief na negatief, nie? Ja. Goed, so graad 12, ek gaan nie so stop.